Ek dink julle is nou almal reg om so 'n bietjie van 'n ander tipe vertoning te sien. Iets waar ek verskriklik opgewonde is, is die 27ste September saam met André Schwartz doen ons magical musicals. Ja, ek gaan vir 'n bietjie musical sing. Ons doen treffers uit Les Mis, Aladdin, Wicked, Phantom of the Opera en vele meer en julle gaan dit regtig love. Kaartjies is slegs R65 beskikbaar by CO Productions, co.za en julle gaan 'n fantastiese aand hê. 5:00 die 27ste September, magical musicals.